Het is blij om zo'n klomp jong mannetjes hier te zien. Het is lekker. Jullie moeten komen en jullie kan lekker zingen in die ogen. Maak je dag helemaal anders. Ons is nu bij lezing 11, 23 april. Profetieën, visioenen, ware en valse profeten. Nou ja, ons het vanmorgen weer twee boodschappen van Anelda van Wijk. Ze is niet vanmorgen naar hier, maar terecht. Iemand moet naar die kinders kijken. Ja. En dit is prachtige boodschappen. Dit is stichtende boodschappen. Het sticht jouw ziel als je liefde zoekt. Ik weet dat als mensen wat jullie goed verwerpen, zeggen: ach nee, je kan jullie goed lezen, het gaat net liefde, liefde, liefde. Die man gaan nog een groot, groot verrassing krijgen. Want dat is die enigste bouwmateriaal aan die andere kant. En dat is die enigste waardige bouwmateriaal aan jullie kant. Jy kan nou maar van my die Bijbel reciteren en ek het so oom geken, hy kon Paulus van die eerste boek, sy Romeine, tot by die laatste boek, hy het sy kop. Maar hy kon geen waarheid vat. En dit is wat ons mense is, hulle skrifstudente, wat goed is, maar dit is nie noodzakelijk. Yeshua het my eendag gesê, ja, vir jou, daar is twee paaie gewees na my toe. Die ene is die pad van die wysheid en die ene is die pad van die liefde. Toe jy na 25, nee, omtrent toe die tijd seker so 17 jaar op die pad van die wijsheid was, want ek het baie gelees en gestudeer in die Bijbel, toe moes ek jou wijs dat daar net een pad was, die pad van die liefde. En dit is een kort pad, ons weet, 300 mm, van jou verstand af tot in jou hart. Dit is al pad. En dit is hoekom daar soveel hoop is vir julle nieuwe mense. As jy die goed jou aangryp, moet nie moedeloos raak en sê, ah, maar die oom Dirk, hulle is al 30 jaar met die goed bezig, nou ek is nou hier een maand. Yeshua sê, die wedergeboorte kan in een dag verkry word. Ek weet, bitter min mense sal het kry, maar verseker in een maand of 2, 3, gaan jy dit kry. Beoefen net die liefde, is regtig baie belangrijk. Nou, ek het een stukkie ingesit vanmorgen, voordat ons met Anelda se goed begin. Ons het gister gepraat oor vibraties, hou julle frequenties, dat ons in die rechte licht frequentie moet kom, want zodra ons negatieve gedagtes denk, kwaad, boosheid teenoor ander mense, dan verlaag ons frequenties. Maar ook ons lichaam vibreer, nie net die siel nie, die lichaam en die siel moet natuurlijk in eenheid resoneer in die rechte frequentie om in die lichtryke te wees, want ons kan in die ligryke wees terwijl ons in ons lichaam is, en ons kan in die duister helryke wees terwijl ons in ons lichaam is, afhangende van jou gemoedstoestand. Maar hier is goed wat jou kan help. Kijk niet wat sê daar, is nou een hidden fact. Voedsel het een frequentie. Ultra geprocesseerde kosse is tussen 0 tot 5 megahertz. Mensen, nou, ultra geprocesseerde kosse, dis al die goed waarvan ons so hou. He? Fijn wit brood, fijn koek, ek sien hoe kom die koek in, en ek sien hoe hardloop die mense, en ek sien hoe swel die mense, van al die chocolates, en al die lekker goed. Dit is goed wat jou lichaam frequentie aftrek. As jy ons nou verder gaan sien, hoe laag is hier die frequenties? Alles wat jy aan kan denk wat geprocesseer is, alles wat met suikers geprocesseer is, natuurlijk nog erger, soos lekker goed en al die dinge. Organiese voedsel is tussen 50 en 160 megahertz. So dis al baie hoër as 5. Superfoods of superkosse en wat is heirloom plants? Heirloom. Heirloom, wat is dit? Dit is seker maar die sade wat... Ok, ons moet sê maar, dit sal sade kry en goed wees wat Vader vir ons gegee het. Oorspronkelijk. Ja, oorspronkelijk. Ek dink dit is wat dit is. Heer is erf, nee. Al is 160 tot 210 megahertz. Nutrimedicinale substansies soos kruie, Irish moss, dit is mos, nee, ek ken dit nie. Shilaiit en medische mushrooms is tussen 210 en 320 megahertz.
So dis absoluut super hoog. Dan sê consuming these high frequency substances have been regarded by yogis and monks as a way to raise their own frequency, which can result in heightened consciousness, vitality higher through thought forms and stronger intuition. Nou ja, dit is nou maar getuienis van ouens wat nou nie in die, is maar heidene, maar ongelukkig het die heidene ontzettend baie kennis verkry vanuit die boek wat Yeshua noem in die nuwe openbaring, namelijk die Sanskrit. Dit is die oudste boek en bestaan van voor die vloed af. En ons glo dat dit deur Henog geskryf is, wie, wat Moses later in sy hande gehad het, maar wat toe later verlore gegaan het. En dit het in die ooste beland en al hierdie kennis om jou geestelike bewussyn te verhoog is in hierdie boeke gewees. En daarom sal hierdie ouens die goed beoefen om op 'n meganiese wyse te probeer in 'n geestesvlak of op 'n geestesvlak te kom, hulle vibrasies op te lig om dan in die geestesdimensie in te gaan. Maar die gevaar bly omdat jy nie Yeshua het nie, dat jy beperk is tot die vierde dimensie. En dit is dan waar hulle ingaan en dan kry hulle baie inspraak en lering. Maar as jy Henog gaan lees, wie leer daar? Dis Azazel en al sy kronies. Wie die mens nog al die eeuwe lang geleer het om sekere goed te maak, vooral verwoestende goed, soos wapens, vernietigende goed vir die vrou, gaan kyk maar, soos oogmaskara opmaak van die oë en selfs al daai tyd voor die vloed die vrouens geleer hoe om aborsies uit te voer. En kyk net wat gaan vandag aan. En dis belangrik dan dat ons geproseserde voedselinname begin beperk. Sodat jy eerder grove brood eet, die pap wat ons hier maak, grove pap met nog die bestanddele in, die kiem en al die dinge. Dit is ongelukkig so, die geproseserde goed is die lekkerste. Ek bedoel, maar as jy begin bewus raak daarvan, gaan jy dan sien dat het makkeliker is om in die geestesdimensie in te gaan. En ek weet allemaal van ons wat op die huidige oomblik eenheid in die liefde ernstig opneem, sal moet begin kyk na ons suikerinname, alle ander verbode substansie wat Vader sê ons nie mag eet nie. Hy sê in die boek is dat vleis trek jou vibrasies af en dat ons uiteindelik basis net van groente en vrugte sal leef. En ek weet, dit is moeilik en ek is nie hier vir vegetariëisme te propageer nie, want daarvoor is 'n skaapchop vir my nog te lek. Maar ek weet dat as jy vir 'n week of wat vas van vleis, verhelder jou gees. Dit is net so. En as ons dan nou erns het om ons gees te verhelder, sal ons moet kyk na hierdie lae vibrasiekosse wat dan 'n invloed het op jou siel, wat swaar op jou siel inwerk. Iewers het Yeshua gesê, en nog in die herbergse tyd, dat suiker sny die verbinding van die senuwee af. Die senuwee impulse wat deur jou liggaam vloei, wat eintlik gees en vlees aan mekaar hou, of kom ons sê met mekaar moet kommunikeer, word deur suiker dan nou tydelik verbind. As jy nou suiker ophou, dan kom dit weer reg. Dis nou nie soos wanneer jy hierdie Zimbabwe sigarette rook nie, en die DDT, wat ons as kinders as Double Bendix geken het, die giftigste gif op aarde, is so giftig as jy die voeltjie spuit, want dis wat hulle gedoen het, die vinke. En die uile hier die vinke wat daar lê, dan vrek hulle, die jakkals kom maar hier die uil, dan vrek hy, alles vrek. En daai goed is in hierdie goedkoop chippies van julle. En dit vernietig die senuwees punte wat na die breinselle toe gaan. Nou breinselle word vernietig, vooral as jy oormatig drink, maar die liggaam vervaardig, ek weet nie hoeveel miljoen per dag nie, as jy ouer word minder, maar hy vervaardig nie weer senuwees nie. Die senuwee na die breinsel gaan dood, en ek wil dit vanoggend vir julle mannetjies, julle is nou op daai stadium wat jy nou dink, jy is nou 'n regte brekertjie, en jy is nog 'n groter breker met 'n sigaret in die hand. Hoor nou wat die oom vir julle vandag sê. Moenie jou breinselle vernietig nie. En ongelukkig is daar
grosse bewijzen op hierdie plaas, dat mensen niet meer hulle breincellen het nie. Want die feit dat jy hulle oor en oor die selle ding moet sê, en hulle nie kan hoor wat jy sê nie, verklap dit. Maar nie net hier nie, dis maar oorals. Mensen verloor hulle begrip, wat hulle lees. Hulle kan het nie oorsit in denken nie. So kyk na jou denken, dit is baie belangrijk. Jou verstand wat jy het moet helder bly. Kyk, is maar nou net so kort levensles vir julle. Ons gaan nou aan met die woord van Yahshua aan Anelda van Wyk op die 13de van die 4de, 10 dae gelede. Kom en luister na my inspraak van liefde en trou. Ek wil julle leer hoe om my te ken en op my te vertrou. Hier wys ek julle wie ek is in my getrouheid. Hier leer ek julle tot die geestelike groei en vervolmaking. Nooit laat ek julle alleen in julle groei nie. Nou sal nuwe mense, julle seuns sal sê, nou, maar wat is hierdie geestelike vervolmaking? Dit is die proces wat jy moet leer. Ongelukkig moet jy dit leer en jy moet dit oefen. Om in een toestand te kom waar daar altyd liefde uit jou uitstraal. En dat jy onder andere as jy onder gesag is en kinders is, onder ouerlike en skoolgesag, dat jy die gesag sal aanvaar. En dat jy nie sal rebelleer nie en dat jy in liefde met allemaal sal omgaan. En nie soos party mense hier van die kinders, hulle ouers vloek, slaan ensovoorts nie. Ek wil ons sien dit. En dit alles is demoniese werking in die mens. Met die groot mense is dit dan natuurlijk baie erger, want die goed is al langer in hulle, en is moeiliker om sulke bome wat in jou gegroei het, om het om te kam. Die boomse naam kan wees perversie, dit kan wees verslaving, dit kan enige iets wees. Maar met jong mense gaan het makkeliker. So, dink daaraan en bly heeltyd met Yahshua in gesprek, zodat hij jou versterkt. En dan zal hij. Hij laat geen gebed onverhoord nie. Niemand wat vir brood vra of vir vis vra, sal een klip of een slang kry nie. Niemand nie. Dus gaan aan. Hieraan ken julle my. Maak julle kennis met my wese, soos 'n kindjie met sy moeder. Ja, julle kan in die suiwerste vorm my op aarde leer ken, deur die uitlewing van die liefde van 'n kind. Kyk hoe vorder 'n kindjie van versorgde wees na 'n groeiende versorger. Kyk hoe lei ek my kinders in diens op. En kyk hoe lieflik bloei die versorging en egtelike ware liefde. Ek roep elkeen om julle harte op my te rig. Word rustig en konsentreer op my lig. Woorde van waarheid en wysheid sal julle meer en meer te beurt val en julle sal my lewe groeiend in julle ervaar. Ek sal vir elkeen fluister wat woorde die beste sou wees in geval van nood of vreugde. Julle sal groei in julle harte bespeer en nie meer na duisternis neig nie. En dit is werklik so. 'N mens kan nou die pad, soos ek net gesê het, van wysheid deur baie studie te volg. Maar wanneer jy die liefde volg, dan kry jy outomaties wysheid. Dit is sommer net daar, terwyl jy praat. En dan sal mense wonder waar jy soveel wysheid gekry. En die antwoord is, omdat jy soveel liefde het, nie omdat jy so lank gestudeer het nie. En weer eens die sleutel is hier, dat ons soos kindertjies sal word, absolute vertroue in Vader, soos 'n kind. Ek sit altyd in my innerlike, dan sien ek 'n pa, hy staan so met sy arms, en hier agter is 'n afgrond wat jy nie die einde kan sien nie. En die kind kom aangehardloop en jy sê vir die kind, jy is die pa nou, ek sê pa, spring in my arms. En daai kind weet, jy gaan nie sy stap. Want as jy sy stap, is hy by die afgrond af. Geen pa, geen oupa sal dit doen nie. Nou hoekom sal Vader dit met jou doen? Hoekom sal jy nie in sy arms kan spring nie? So onthou dit, hy wil jou daar hê. Julle is die bron of die kroon van die skepping, my kosbaarste besitting, my nageslag. Julle is myne. Ek het die lewe aan julle geskenk.
om nie maar net te vervaag nie, maar om helder te skyn van my liefde, werkend in julle harte en huise. Ek het die prys van my kosbare, ek het die prys van my kosbare bloed betaal. Dit was die prys. Ek het my lewe afgelê, sodat jy kan skyn, dogter van Sion. Praat met ons siele. Jy, elkeen is die lig wat ek wil sien. Genesing wil ek sien. Ek wil sien dat jy my aangryp as geneesheer. Dat jy my liefde aan die dag sal lê met ywer in julle families. Ek wil sien dat jy brûe bou, daar waar die afgrond is. Dat jy die gevaar sal styf. Dat jy die wolwe van die deur weghou met pyle van vuur. My waarheid, sekuur afgevuur uit die boog van liefde. My twee snydende swaard op jou lippe. Jou gebede voer oorlog, terwyl jy koordans voor my. Hoe lief het ek jou skrede in jou skoene, edele maag. Wanneer jy wandel in my wee, wierook en mirre is by jou. Nardusolie, die balsam van Gilead is by jou. Jy is myne, jou het ek so lief. My omhelsing is jou krag. Niks hoef jy te vrees nie, almyn. Jou skrede is jou stap, vir die wat nie die woord ken nie. Soos wat jy stap in jou skoene. Nou skoene is die bereidheid om die evangelie te verkondig. Dit staan in Efesiërs 6, dink ek. En wierook, mirre, nardusolie, balsam, dis alles eienskappe van die liefde en barmhartigheid wat jy en ek aan ons medemens moet betoon. Dit sal genesing wees, 'n goeie woordjie, vertroosting, ag, alles wat jy in die ouete huis elke dag doen. Dit is hierdie goed wat hy noem. En dan sê hy baie duidelik dat die waarheid moet vanuit die liefde kom, né? Die waarheid is die pijl en die boog is liefde. En ek wil weer daai ou vers bysit. Waarheid wat nie uit die liefde kom nie, is nie waarheid nie, al is dit waarheid. So, dit is belangrik dat ons dit so doen. Ja, dit is 'n stryd. Ek sê vir julle mense, hierdie is 'n stryd. Vanmôre het ek en Erna weer en praat ons en sê, Jesus, hoeveel nog 'n ou kom en hy sê, ja, maar hy kan nou nie meer sy huur betaal nie en dit en dat. En dan weet 'n mens, dit is 'n samenswering. Want ek het nou gewys oor die afgelope jaar, 2-3, dat ek nie mense wegjaag oor dit nie. As mense probleme het, dan sien ons die probleme in. Maar dan is het ongelukkig so dat mense dit aangryp as 'n wapen. En nou moet jy daai wapens wat teen jou opgerig word en die gees van onversoening wat 'n mens het met almal versoen op hierdie plaas voor die Pasga. Nou moet jy dit sien as jou eie sondes, want dit is wat eenheid in die liefde sê. En dan kom jy en dan sê Vader vir jou in jou hart, maar ek het hulle vir jou gestuur want jy het hulle nodig. Jy het al hierdie dinge gedoen wat hulle teen jou doen en jy moet dit nou oplos. Oplos beteken jy moet dit laat weggaan. En die enigste manier is die liefde. En dan toe het ek vir my gesê ook daar, sê ek, ek het seker verskriklike karma duisternis in my vorige bestaan. Onthou ons bestaan vir oneindig, ons kan dit nie bereken nie, eeuwe. Ons het al gesê, as jy sandkorreltjies pak oor die hele aarde en jy maal het met 1 miljoen jaar en oor die see alles, dan het jy nog nie gekom by die tyd wat Lucifer geval het nie. Dit beteken almal van ons wat hier sit, bestaan al so lank. Dink bietjie vir jou, maal het met 1 miljoen jaar. Net hoeveelheid sand op hierdie klein tafeltjie is al ondenkbaar vir ons verstaan. Nou kry jy mos jouself jammer, ek sê ja, al hierdie karma en al hierdie goed wat ek nou moet vat en toe sê Erna vir my, sê nou, dink net wat ek moes gedoen het om jou te gekry. Met al jou goed, ja. As jy nou ook so'n vrou wat jy wil steen. Ons gaan aan. Op 13:4, net 'n bietjie later, ek dink. Ja. Ek wil my seuns, is ook aan Helda, my seuns oprig. Hulle voete ferm plant in my weer. Sodat hulle nie meer sal wankel tyd weens 'n gebrek aan krag nie. In my weg
is daar die kracht van mijn lewegewende bloed. Daar is die kracht van herstel, genezing, rechtstelling en die weeë van mijn orde. Daar is volheid en oorvloed. Daar is genezing van verbreken, scheiding en vrees. Nou, dit is die twee snijdende, die gevolg van die twee snijdende zwaard in jou wezen. Sal jy nou sien wat jy gekry. Dis die kracht, die zwaard. Dan krijg jy herstel, genezing en rechtstelling. Hoofsakelijk praat hy hier oor jou ziel. Dat het die fysische genezing en goed zal komen, maar dat is niet een toverstaf. Jy gaan nie skielik nie meer kankercellen in jou lichaam heen nie, of nie meer dit nie, of skielik gaan hy al jou senuweepunte wat ons nou oor gepraat het, wat doodgaan, wanneer nikotien daar kom, gaan hy nou herstel, terwijl jy nog lekker verder gaan. Dit gaan nie gebeuren. Hierdie is herstel, genezing en rechtstelling, wat jy self vanuit jou innerlijke moet wil doen. Ek moet myself wil regkry. Ek wil myself genees en herstel. Ek wil weer sterk longe hê, 'n goeie skoon lewe. En. Want hierdie goed in die vlees is een gevolg om dit reg te stel in die vlees van een geestelike wil om vir Vader aanvaardbaar te word. Dan sal jy jouself nie meer besoedel nie. So, dit is die tweesnijdende swaard van waarheid wat uit die liefde kom. En in jouself moet jy die liefde vir Vader hê, en dan sal jy self in geregtigheid gaan om jouself dan nou te reinig. Hy sê, dan sal daar volheid en oorvloed wees. Volheid en oorvloed hier is hoofsaaklik in die gees. Baie van julle kom hier in en dan sê julle, ja, ek hoor nou die prediking, maar ek het nog geen geld gekry nie, ek het nog geen verbetering, ek nog nie een beter huis gekry nie, ek het dalk nie eens kracht in my huis nie. Moet nie daarna kyk nie. Moet nie bid, gee ons ons dagelikse brood en dan denk jy aan een blue ribbon loofbrood nie. Dit is nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor die brood van die lewe wat jy vanoggend onder andere hoor en wat jy, wanneer jy jou Bybel lees en vra vir insig, sal jy dit dan heeltyd brood kry. Vra vir daardie brood en die ander goed word sommer net vir jou gegee. Want hy sê, die voeltjies, niemand sorg vir hulle nie, daar is altyd vir hulle. En hoekom sal ons, wat meer is as 'n mossie, ons nou nog steer aan goed, kos en sovoorts. Dit is hier, ons het dit ook in volheid en oorvloed, maar is 'n direkte gevolg van die geestelike. En so min van ons mense sien dit op hierdie plaas. Dit is nou vanoggend 'n paar, nie is 'n 10% van allemaal op die plaas. Ek noem hulle nou maar buikdienaars, want dit is hulle. Hulle is baie gelukkig as hulle net hulle pense kan volmaak met wat hier is, maar om in dankbaarheid vir Yeshua te sê, kan ek net asseblief meer van u leer, omdat u so goed is vir ons. Daai denke, daai bewusheid is nie by hulle. En dit is ons werk, om dit by hulle te kry. Hy sê, in waarheid moet ons die pijle vanuit die liefde vier. So ons allemaal wat hier is, moet met hulle praat, wat jy elke dag mee omgang het op die plaas, en hulle bewus maak, dat die goed nie net sommer hier is nie. En dan gaan een tyd kom, glo ek, wanneer die deur toe gaan, en dan gaan die, wat Yeshua nooit erken het in al die voorsiening nie, gaan nie meer voorsien word nie. Of hy nou binnen in hierdie ark bly, en of hy buiten is. So, ons moet nie stil bly oor hierdie goed nie. Dan, verbreking, skeiding en vrees, dit gaan uit jou uit. Verbreking is natuurlijk die verbreking van die liefdesverbond wat Yeshua met ons gesluit het, wat hy nou gesê het, met sy bloed vir ons gekoop het. Hoe min mense in die wêreld eer om nog daarvoor, dank om daarvoor. Die was ek nou gelees, die sê, man, weet jy, ek het 'n kruis gedra, 'n massiewe swaard en ek kon het nie eers dra nie. Simon van Sirene het my gehelp. Jy dra nie 'n splinter van my kruis nie. Dis hoe hy dit vergelyk. En hoe dra ons dit? Ons dra dit bitter swak.
kom na my, sodat jy krag kan ontvang vir elke dag, vir elke taak, vir elke oomblik. So baie hang van jy af, want jy is kragdraers van my. Dit is nou hulle wat in die vorige paragraaf erns gehad het met die dinge wat hulle moes afleer. Draers van my gees, want die krag is die gees. Wat beteken dit om my gees te dra? Ja, jy dra my gees binne jou, maar word ontplooi in haar, sodat haar liefde jou omvou en laat ontvou, soos 'n kosbare skepping, soos 'n kosbare delikate roos van skoonheid en sagtheid en reinheid. Dit is my krag wat aanpas by die taak, deur fyn te sien waar die kraak in die siel is. So hy gebruik die voorbeeld van 'n roos, as jy al opgelet het, baie rose op die plaas, dis in die somer dan begin, of in die lente, dan is daar 'n knop, en dan begin die blare om die knop so effens van mekaar afgaan. Dis die gees in jou. Die gees is daar, altyd, as 'n lewende knop, wat lewe in het. Maar, die roos in die gees, wat moet ontvou en oopmaak, is jou wil wat het moet laat doen. Dit kan nie net gebeur nie. So is 99,9% van die mense op hierdie aarde, se roosknoppe is nog almal toegevou. Hulle weet nie eers nie, die gees slaap in hulle. En deur die liefde te doen en Yeshua in jou lewe in te bring, gaan hierdie roos al hoe meer oop. En nou word hierdie roos ontplooi, soos wat hy oopgaan, is soos wat jou gees uitstraal in ander mense in. Een vriend van ons het vir my gister kom sê hoe bly hy is, hy het hierdie lesings vir sy broer gegee, en sy broer kan nie dink, waar kom het vandaan nie, en hy so bly oor dit. Toe sê ek, maar dis nou so wonderlik, jy het lig ontvang op hierdie plaas vir 1 of 2 nou, en nou het jy lig geword, en hy wat het ontvang het, sal het verseker nie vir homself hou nie, want mense is opgewonde, nie oor my nie, maar hierdie woord wat hy vir ons gee, wat so ver my kennis trek, en ons is daarom nou wragtig op internet en Facebook, sal ons alles weet wat gebeur in die geestelike, of amper alles. Nergens plaas mense goed, professeer vars brood nie, nergens nie. Daar is nie nog ander vars broodjie groepe wat ek van weet nie. So, dit is 'n geweldige voorreg wat ons het, ontsaglike voorreg. Kom ons gebruik dit in, sodat ons gees kan begin skyn, ons roos, wie ons is, kan oopmaak. Wees, nou hier is 'n paar belangrike lesse. Wees versigtig met julle woorde, en gaan nie meer om in die spraak van die wêreld nie. Laat afbrekende woorde ver van jou wees. Uiter die taal van die wêreld nie meer nie. Leens en bedrieglike woorde, vervloekings, vloekwoorde. Suiwer julle monde in stilte voor my en vra my om my woorde op julle tong te lê. Wanneer jy elke oomblik so 'n leë kruik is, sal ek my olie in jou giet en jy sal oorloop van salwing van genesende woorde. Dit is baie belangrik hierdie paragraaf, dit is seker die heel belangrikste van alles, want al die mooie beloftes gaan nie kom as jy hierdie ding nie kan oorwin nie. En dit is moeite, ek weet, as jy in 'n omgewing is waar almal vloek, dan voel jy weer, daar vloek jy. As almal vervloekings uitspreek op ander mense, dan doen jy dit. As mense lieg, links en regs, dan lieg jy saam. Want dis 'n gees, al hierdie goed is 'n gees wat werk vanuit 'n mens, en hierdie gees is hoogs aansteeklik. Ek wil eintlik die woord gebruik, hoogs besmetlik. En die besmetting van hierdie eienskappe maak, dat hierdie wat ons nou gelees het, dat die roos ontplooi in jou en al die dinge na jou toe kom, kan nie inkom nie. Want is eenvoudig, die woord sê, 2 strome water kan toch nie uit jou uitvloei nie. En ons kan ons nou mooi dink. Daar is 'n stroom water daarbo,
en daar is een stroom riool daar. Zelf, je kan toch niet al twee in die tank laat inloop en drink nie. Nou, wat gaan uit jouw tank uitgaan, want water is levende waters in die geest wat uit jou moet uitgaan. Riool. Die lekker smaak van die water gaan niet meer daar wees nie. Al wat mensen van jou zien, al vloek je nou net minder as ander, maar allemaal gaan net dit zien. Onthou, en ik praat met jullie jong mannen. Jullie is nou op die punt waar jullie al hierdie goed hoor. Dit is een wilsbesluit wat je moet maken. Want daar is skeppende kracht in jouw woorden. En wanneer jij van iemand skree, gaan hel toe, dit is een vervloeking. Vlieg hel toe. Het jy daai binding op daai persoon gesit? Die eerste ding is, die gedachte het gekom en vinnig, nadat jy gesê het, ek gaan hom nou hel toe stuur met my mond. Het daar die skepping, wat in die gees, een lichaam het, dit het nie niks nie, dit is nie net woorde, dit is een lichaam wat jy geskep het, en jy het hom reguit binnen in daai ouse siel ingegooi. En waar hy ou sy siel mooi was, en sê maar mooi gevorm, of wat ook al, het hierdie ding dadelijk sy innerlijke begin verander. Daar is kracht in die gesproke woord, in teendeel, spreke sê, lewe en dood is in die tong, en jy sal, elke ene sal kry wat hy verlang. So as jy dood spreek, om mense te vervloek, te vloek, om te lieg enzovoorts, al daai goed, kan jy nou dink, as jy nou so'n leuen vertel het, eerste ding wat jy gedoen het, iemand vraag jou, en dan sê jy, nee, ek moet uit die ding uitkom, ek moet nou een leuen vertel, so dit is nou een gedachte skepping, nou waar smijt jy die skepping, jy smijt dit eerstens in jou eie sielse uitstraling, maar jy smijt dit ook, as het nou jou ma was wat vir jou goed gevraagd, nee ma, ek het dit nie gedoen nie, dit en dit, nou het jy haar besoedel met die leen. En dit het een effect op ander mense. Ons besef nie dat ons uitstraling, ons karma, ons noem dit, dit is al die uitstraling van jou leven terug, kan op ander mense uitwerking sê. In die teenoorgestelde, as jy die waarheid praat en jy sê jy is jammer, dan stuur jy een positieve skepping na die persoon vir wie jy gelieg het. Ek praat nou maar van die ma, want ons gees is soos een ma. En dan kry die moeder jou jammer, en sy gaan jou vastdruk en sê, my seun, moet ek nou nie weer doen nie. Maar wat het hierdie emosie van waarheid nou veroorsaak? Liefde, vir jou. En jy voel lekker aan jou ma se bors, want dit is altyd lekker, as sy jou vastdruk. Wat voel jy? Jy voel liefde, al het jy droog gemaakt, maar jy het nie daarover gelieg nie. En die selle met elke ding wat hier staan, leens, bedrieglike woorde, vervloekings, vloekwoorde. Pas op, as ons vandag uitgaan, kom ons elkeen kyk, dat ons nie in hierdie valstrik val, in Engels wat julle verstaan, 'n trap, want dis wat het is. En onthou, Satan lok jou uit in een ander persoon, gaan jou heel tyd uitlok, want dit is die geeste wat werkend is onder ons, is hierdie geeste wat allemaal wil besmet, maar jy en ek moet sterk staan, en om sterk te staan, wil ek nou net ook sê, jou siel moet sterk staan, hoe kan jy vir 5 of 7 dae sonder kos en water gaan? Jy kan nie, jy sterf op die 4de dag, as jy nie kos en water vat nie. Met water kan jy nog, sonder kos, met water kan jy ruk gaan. Nou, hoe dan lang en hoe sterk dink jy met jou siel bly, as jy nie vir hom kos gee? En kos is woord, kos is dade van liefde, kos is om te weet wat is waarheid, maar as jy nooit hier kom nie, hoe op aarde moet jou siel nou kracht kry? Dink maar daaraan. Of as jy nooit die goed lees of luister op die net, ons het die goed is dan oorals beskikbaar, sluit hy af met rug julle families op, in die orde wat ek aantoon. Dis hoekom ek vanmôre hier oor praat, want julle is my familie, ons is 'n familie op hierdie plaas. Wees gereed vir veg, leer, selfs julle klein kindertjies,
my gevechtswapens hanteer. Ek wil hulle lei van oorwinning tot oorwinning. Daarom roep ek, mobiliseer, maak gereed, wees gereed in die gevecht. Wees ijverige soldaten, want die oorlog is reeds hier. Ek roep my krijgers in eenheid deur my liefde, en my sal julle oorwin aan my. En hier is verskillende vlakke wat hy wapens vir jou gee. Die eerste wapen is nou die wapen om te sê, ek gaan nie meer hierdie goed wat ek nou genoem het doen nie. Dit is een wapen. Met wie veg jy? Jy veg met die boosheid in jou, met die duisternis in jou, want allemaal van ons het duisternis en lig in ons. En as jy dit reg gekry, dan kan hy jou begin gebruik om jou maaikie, of jou vriende, of jou familielede te help. Maar hier in die onderste praat hy van sy krijgers op die hemelse liefdesvlak, op die Johannesvlak. Hulle wat nou eenheid deur my liefde bestudeer, en ek kry baie terugvoering wat so positief is. En dat mense sê, hulle kan nie wacht vir die volgende hoofstuk nie. Dat hulle al die goed uitgedruk het, dat hulle hierdie goed beoefen, dat hulle notas maak. Ja, ons gaan het allemaal doen, sodra die boek gedruk is, want ons wil een stuk papier voor ons hee. Want dis maar al hoe ek weet hoe met dit doen, ek werk nie van elektronies lekker nie. So vir allemaal, vir die kleinkies en vir die grootes, het hy nou een boodskap in vir ons. Ons gaan hierdie dag in, en ons herinner ons elke oomblik daar. Dankie.